Bybel het, kan jy op 2 plekke gou saam met my blaai. Dis ook op die bord, ons gaan lees 2 enkele gedeeltes uit Genesis uit, en dan gaan ons ook lees uit Lukas, die 9de hoofstuk. Een gedeelte uit die Ou Testament, een gedeelte uit die Nuwe Testament. Lukas, die 9de hoofstuk, en Genesis, die 19de hoofstuk. Ek wil met jou praat vanmôre oor, ek dink sien een van die diepste preke wat ek ooit in my hele lewe gepreek het, en ek glo dit gaan 'n hele verandering maak in jou lewe. In die tyd van vas, het ek ook my aanslag gehad, het ek ook nou maar siek geword, en ja, dis nie lekker nie, maar weet jy wat, ons glo en vertrou dat, dit was seker maar 'n bietjie ekstreem, maar God het geantwoord, en die Here het ook gewys, hoekom baie mense vasgevang is in omstandighede waarin hulle is, en hulle kan nie vorentoe gaan nie. Ek wil met jou praat oor jou verlede. Sit net vir my die tema op daar so vanmôre asseblief man. Ek wil met jou praat oor jou verlede. Jy bly omkyk. Maak klaar met jou verlede. Maak klaar met jou verlede. En ek glo hierdie boodskap kan nog ook vanmôre uitgaan, en jy deur jou getuienis en dit wat jy vir mense gaan vertel, en ek glo en bid vanmôre ook dat die Here jou gaan inspireer, jou die krag gaan gee om ook mense te kan help daar buitekant. En dit is wat jy moet doen. Jy moet nie stil bly daaroor nie. Lees saam met my oor uit Genesis uit. Dit gaan oor die verwoesting van Sodom. Jy kan 'n hele stukkie lees, maar dit is baie lank terwille van tyd. Wil ek graag saam met jou lees uit Genesis die 17de vers, daar uit die B-gedeelte uit. En hier het die Here 'n opdrag gegee aan Lot. Hoeveel keer gee die Here nie vir my en vir jou 'n opdrag nie? Hoeveel keer praat die Here nie met jou en met my? Maar ons luister nie. Ons is ongehoorsaam. En ons lees vanmôre saam uit Genesis die 19de hoofstuk, 17 die B-gedeelte daar waar hy sê, moenie omkyk nie. Moenie omkyk nie. En moenie ergens in die Jordaan streek bly staan nie. Vlug na die gebergte dat jy nie omkom nie. Daarop antwoord Lot hulle, ag nee, my Here. Vanmôre is daar so baie mense wat vasgevang is in hulle verlede. En God praat ook soos wat hy met Lot gepraat het. En hy sê vir jou, moenie omkyk nie, moenie terugkyk nie. En jy antwoord ook, ag nee Here. Want jy sien jou verlede kom saam met jou. Jou verlede is deel van jou. Kom ons lees gou Lukas die 9de hoofstuk. Lukas die 9de hoofstuk. Lees saam met my daar. Uit vers 61 en 62. En hierdie tema na vanaf vers 57 is hoe Jesus gevolg moet word, maar ek wil maar net met jou 2 dele saam lees, 61 en 62. En 'n ander een het ook gesê, Here, ek sal U volg, maar laat my eers toe om afskeid te neem van die wat in my huis is. En Jesus antwoord hom, niemand wat sy hand aan die ploeg slaan en agtertoe kyk, is geskik vir die koninkryk van God. Niemand wat sy hand aan die ploeg slaan en agtertoe kyk, is geskik vir die koninkryk van God. Vanmôre moet jy maar vergewe, maar weet jy wat? Don't kill the messenger, don't complain to the creator. Geliefdes, ek wil vanmôre vir jou sê, jou verlede gaan jou die koninkryk kos. Die woord sê dit. Watter houvas het jou verlede op jou toekoms? Dink vir 'n oomblik. Jou verlede, dit hou jou vas, dit hou jou in 'n gevangene. Watse houvas het jou verlede op jou toekoms? Hoekom stagneer jy? Hoekom is jy waar jy is vanmôre? Hoekom is jy vasgevang in dit wat jy is vanmôre? Jou verlede hou jou in 'n gat van negativiteit. Kyk maar daarna. Kyk hoe jy praat, kyk hoe jy leef. Kyk jou opstaan, kyk jou slaap, kyk jou sit, kyk jou opstaan, kyk jou vorentoe beweeg of jou agtertoe beweeg. Jy's in 'n gat van negativiteit, omdat jou verlede jou daar hou. Jou verlede hou jou vas in daardie gat. Jy sien geliefdes, hier is vanmôre groot woorde. Dis groot woorde. En dit is vir my so hartseer wanneer ek met mense praat en ek hoor hoe mense vasgevang is in hulle verlede.
Hierdie is nie sommer net 'n onderwerp wat ligtelik hanteer moet word nie. Jou verlede volg jou soos 'n skaduwee. Amen. Dit is 'n imprint op die tafel van jou hart vanmôre. Want as jy jou kry, dan dink jy terug aan dit wat met jou gebeur het. Jy sien jou verlede beroof jou van jou godsaligheid. En weet jy wat, wanneer ek en jy tyd verloor, kan ek en jy nie weer tyd wen nie. Ons kan nie, dis verby. Jy sien as jy stagneer, as jy vasgevang is, as jou hand in die ploeg geslaan is jy nie geskik vir die koninkryk van God nie. Kan God jou nie in die koninkryk gebruik nie, kan God jou nie in die bediening gebruik nie. En daarom as jy vasgevang is, jou hand in die ploeg slaan, kan jy nie bid nie. Jy sukkel om te bid, jy sukkel om vorentoe te beweeg. En weet jy wat die innerlike van al hierdie goed is jou innerlike gesondheid, die tempel van die Heilige Gees lei skade. Lei skade. Dit het 'n impak op die mense rondom jou en na aan jou. Gaan kyk dit, gaan beleef dit. Hier is baie van julle wat vanmôre hier sit, wat 'n groot geveg het met jou verlede. Kan ek dit vanmôre sê met die diepste respek, jy het 'n geveg met die grootste demon, en dis jou verlede. Wat jou kort herinner aan alles wat met jou sleg gebeur het. Hoekom ek? Waarom ek? Weet ek het verdien? En dan is regtig nie mense wat dit verdien nie. Wanneer ek met mense praat, dan besef ek dit. Maar ek kan nie glo hierdie goed het met jou gebeur nie. Jy sien dit bly afspeel, soos 'n herhaling van 'n fliek in jou lewe. Mense, ek wil iets baie duidelik maak vanmôre, en jy moet dit hoor. Moenie vir 'n oomblik dink, dit is God wat jou herinner aan jou verlede nie. Dit is nie. Soms ja, wanneer ons vra, wanneer ons bely, wanneer ons met al hierdie goed wil breek, wanneer ons hart totaal en al vir die Here wil oorgee en klaarmaak met die verlede en ons moet sekere goed doen, dan is dit nodig om vir die Here te vra, Here, trek net 'n bietjie na die verlede gordyn oop, sodat ek kan klaarmaak met daardie dinge. Daardie hou vas wat op my is. Ek wil klaarmaak. Ongelukkig bly en leef ons in 'n samelewing wat groot skade berokken aan mense, wat mense se toekoms verwoes, deur optrede uit die oorsprong van hierdie soort van dinge, van alkohol, egskeiding, slegte verhoudings, gesinsgeweld, emosionele geweld, afbreking. Ag, daar is soveel om te noem vanmôre. Jy sien in hierdie proses dan word kinders ook dikwels vasgevang en hulle kan nooit hierdie heup breek van die verlede nie. Jy sien die kinders beleef het, hulle sien dit. Die voorbeeld wat gevolg word, die manier hoe jy praat, die manier hoe jy optree. Die verlede maak dat ek en jy nooit ons volle potensiaal bereik nie. Nooit. En weet jy wat, ek kan vanmôre vir jou sê, hier is van julle wat aangekla word deur die Gees van die Here nou, wat geweet het, jy is geroep vir 'n bediening. Jy was geroep vir 'n pastoor, jy was geroep vir 'n voorstander, jy was geroep vir 'n bediening vanmôre. Jy was geroep om vir mense te bid, want jy kan bid. Maar jy sien, jy kan nie jou volle potensiaal bereik nie, want jou verlede hou jou vas. Jou verlede kla jou aan. Jy sien, jou verlede kla jou aan, dit lei tot 'n swak selfbeeld, dit lei tot 'n minderwaardigheidskompleks. In die hartseerste gedeelte van al hierdie dinge, die geskiedenis herhaal homself. Kan ek jou vra vanmôre, waar het jy 'n deur oopgemaak? Nou is dit 'n tyd wanneer ek en jy die Here moet vra, Here, maak daardie verlede gordyn oop, sodat ek kan sien waar het ek 'n gordyn, 'n deur oopgemaak, sodat ek nie my volle potensiaal kan gebruik tot eer van die koninkryk. Want as ek sien, dan leef ek in die verlede. Mense herinner jou aan die verlede. Die duiwel herinner jou aan jou verlede. Die vooruit en die triespieeltjie. Hierdie triespieeltjie is baie belangrik, maar die vooruit is die belangrike ding. Die triespieeltjie is baie klein. Want jy weet, dit is net 'n inligting van dit wat agter my is, wat agter my gebeur het. Jy sien, die triespieeltjie bepaal nie waartoe jy gaan nie, want jy gaan nie agtertoe nie, jy gaan vorentoe. Dit bepaal nie. My verlede
Was nie 'n lekker verlede nie. As ek gaan terugdink aan my verlede, prys die Here en ek roep dit nie op nie, want ek is verlos. Ek staan nou nie my hand in die bloed vanmôre nie, maar ek wil 'n getuie deel van my verlede hoe ek was. Ek was 'n skerp. Ek het ook minderwaardig gevoel. Ek het ook 'n selfbeeldprobleem gehad. Ek het ook gedink deur my vuiste kan ek die wêreld regstaan. Ek het ook gedink wanneer ek 'n borrel se prop trap, dan is dit maar die oplossing van al hierdie goed. In die meantime het ek myself of ons huisgesin verander. Ek het skade gerig, ammonia. Ek het skade gerig aan my kind. Ek het hom verkleineer. Jy sien, my verlede is nie 'n goeie verlede nie. My verlede is een van daai verledes, ek het nie 'n wag voor my mond gehad nie. Daar was nie 'n sit tussen my woorde en my mond nie. Ek het jou gesien hoe ek voel. As ouetjie my skeef uitgetrap het, onthou jy as 'n kind, dan sê jy, kom trap oor daai lyn. Kom trap oor daai lyn, ek wag vir jou. Sy kom, ta. Jy verstaan? En soms kyk hy na my pak. Ek het nooit blou oë gehad nie, want ek het nooit omgekyk as ek gehardloop het. Prys die Here. Jy sien geliefdes, weet jy maar, ek het klaar gemaak met daai goed. Ek het klaar gemaak met daai goed. Want Jesus wat aan die kruis gesterf het vir my, wat sy my sonde op hom geneem het my vergewe. En ek het die Here gevra, verander my denke, sodat ek nooit weer daarin hoef te lewe. So nou en dan kom gooi iemand maar weer 'n herinnering aan. Maar weet jy wat, dan lag ek saam. Want ek kan dit nie verander nie. Maar prys die Here, my toekoms is op 'n ander plek. My oë is gerig op dit. Die vooruit is groot in ons lewens. Want dit gee vir ons 'n visie vir die toekoms. Weet jy wat, ek sê vanmôre so, dat hoe God dit doen, want God se wees is nie my wees nie. Jy sien, ek kyk nie terug aan dit wat gebeur nie. Ek kyk na vorentoe, die groter dinge, die groter prentjie, die groter drome, dit wat God vir ons wil gee. Hoe hy dit gaan doen, weet ek nie. Ek gaan nie met hom daaroor redeneer nie. Maar al wat ek weet is, dat die Here my gebruik, hy het my uit my verlede uit verlos. Hy het vir my aansien gegee, hy sit met my vername mense, hy maak my pad vir my gelyk, hy het my juk op hom geneem, my las op hom geneem. En daarom kan ek hierdie groot vooruit kyk, ek sien die kerk. Ek maak 'n belofte vanmôre aan die Here om te sê, Here, dis my werk, dis my doel, om die siele in te oes op daai kerk, daar te kry, om die mense in die kerk weer te kan kry. Want weet jy wat, geliefdes, ek wil vanmôre vir jou vertel, ek het op 'n punt gekom waar ek op 'n ewige rots geklim het en die duiwel herinner het, weet jy wat, jy het nie hou vas op my nie, maar weet jy wat, ek wil vanmôre vir jou sê, die toekoms wat vir jou wag is, Openbaring 20 vers 10, die poel van vuur wag vir jou vanmôre. Dankie Here vir die verlossing, want ek weet hoe belangrik die toekoms is en waantoe op pad is, waarheen is jy op pad vanmôre? En waar kom ek vandaan? Maar dit bepaal nie dit wat die Here vir my gee nie. Die ewigheid hiernamaals is wat vir my saak maak. Jy sien, want ek het my losgemaak van hierdie prentjie. Ek het my losgemaak van die verlede. En ek het die skepping en die doel van God vir my gesien. En die Here gee ons deur hierdie vooruit net 'n genoeg visie om ver genoeg te kan sien in die rigting dit wat God vir ons het. Dankie vir Paulus. Paulus skryf in Filippense 3 vers 14, lees saam met my op die skerm. Maar een ding, ek vergeet die dinge wat agter my is en strek my uit na wat voor is. En jaag na die doel om die prys te verkry van die hoë roeping van God in Christus Jesus. Amen. Mense los die verlede waar die verlede is. Maak klaar vanmôre met die onverwerkte dinge en begin vorentoe beweeg. Sit vir my daai vers net weer terug. Ek is nog nie klaar nie. Ek wil hê jy moet verstaan vanmôre, Here gee vir ons 'n inleiding, breek vir ons hierdie vers oop dat hierdie vers 'n rema kan word in die hart vanmôre. Ons verander dit vanmôre. Kyk wat sê die woord, maar een ding, ek vergeet die dinge wat agter my is en ek strek my uit na die dinge wat voor is. Wat voor is. En jaag na die doel om die prys te verkry. Begin gou hierso. Van wat?
van die hoë roeping van God in Christus Jesus. Jy sien, wanneer ek hierdie dinge besef en hierdie vers vir my 'n rema word, dan kan ek my potensiaal bereik in die koninkryk van God. Ek kan klaarmaak met die verlede. Ek kan klaarmaak met die verlede. Weet jy wat, ek wil vanmôre ook vir jou sê, deel van jou verlede waar jy begin het, maak klaar met goed. Ek het begin drink en ek het klaar gemaak. Jy het gedrink, maak klaar. Maar dit verander nie. Maak klaar met jou sigarets. Maak klaar met jou sigarets. Want die Here wil jou gebruik. Hy wil jou hande seën vanmôre. Jy kan nie hande op iemand se voorkop gaan lê so hande stink na rook nie. Maak klaar daarmee. Maak klaar waarmee jy besig is wat nie die doel is van God se koninkryk nie. Obies, maak nie saak hoe dit is nie. Vrouens, ek wil hê jy moet vanmôre weer begin. Monja, luister mooi, vir jou man gesonde kos maak. Hou op om takeaways te koop. Dis nie goed vir die liggaam. Maak klaar met die takeaways. Want jou tempel is 'n koninkryk van God. Amen. En jy lag as jy waarheid. Jy sien een ding wat die duiwel doen is hy herinner jou in die manier. Hy hou vas aan daardie dinge. Hy laat jou vashou aan daardie dinge. Mense, weet jy wat? Dis jou verlede. Maak klaar met jou verlede. Want as ek en jy vrygemaak is deur Jesus Christus, is die mag van die verlede gebreek. Is die mag van die verlede gebreek. Weet jy wat? Hier sit nou van julle wat dink, hierdie ou is lekker winkie. Is makliker vir hom gesê as gedaan. Luister, kom maar gaan jou een ding vertel. Weet jy hoe doen 'n mens dit? Deur die krag, deur vas in gebed. Om jou denke te verander, om te sê, weet jy wat, ek het 'n keuse. Ek het 'n keuse. Mense, weet jy wat die werklikheid van alles is, dat ek en jy die woord sê voor die regterstoel van God gaan staan. Bewaar jou as jy voor die wittroon staan. Dan het jy nie 'n kans nie. Ja, ek sê nie vanmôre dat as jy rook, jy uit die koninkryk van God uitgehou gaan word nie. Maar jy moet besef hoe belangrik die krag en die heiligmaking van die Heilige Gees in jou is. Jy het 'n doel op hierdie aarde. Jy moet jou kinders sien groot word, jy moet jou kleinkinders sien groot word, jy moet 'n nageslag hê, jy moet begin lewe spreek. Jy sien, daar is 'n uitwerking op al hierdie goed, jy moet gaan selfstudie doen. Dan is daar 'n baie klein speeltjie wat ons ook nodig het. Wat gebeur wanneer iemand die hand aan die ploeg slaan en agtertoe bly kyk? Met ander woorde, hy lewe in sy verlede, sy lewe in sy verlede. Die verlede hou jou vas in slawerny. 40 jaar het die Israeliete in die woestyn gebly. God se beplanning en God se doel vir jou vanmôre is dat jy die beloofde land sal ingaan, dat jy jou volle potensiaal sal bereik. Die verlede maak dat jy die ou koeie bly opgrawe. Daai herinneringe, die ou koeie wat al lank al verby was. Dit maak dat ons alle hoop vir die toekoms verloor. Dat die lewe nie meer die moeite werd is nie. Kan ek jou vanmôre vra, watter houvas het jou verlede op jou toekoms? Moet ons enigstens 'n triespeeltjie hê? Verseker. Solank hy klein is. Solank hy klein is. Jy sien 'n ander rede vir terugkyk in ons verlede is partykeer om te leer in die foute wat ons gemaak het uit die verlede uit. En dit kan ons getuig. Dit kan ons vir mense sê. Nou, hoe lyk die vooruit? Hoekom is hy nodig? Jy sien, want die Here is soos my vooruit. My oë is die vensters van my siel. My oë is die vensters van ander mense se siele. Die belangrikheid van al hierdie dinge. Hy gee vir ons 'n visie vir die toekoms. En daarom wil ek hê jy moet vanmôre verstaan hoe God 'n doel het met jou lewe. Deur die vooruit te kyk,
kan ek sê met my oë gerig op Jesus, kan ek vorentoe gaan. Psalm 119 vers 105, kom en dan sê hy, u woord, wat is u woord? U woord is die lamp, wat my die weg wys, die lig op my pad. Mense weet nie wat, as ek so baie dinge in my verlede kan verander het, sou ek het vir dit gedoen het al lank al. Ek beloof vir, daar sal soveel dinge verander het, maar ek kan nie. Maar daarom fokus ek op die toekoms wat die Here vir my beplan, want ek het nog soveel potensiaal. Die Here kan in opsigte my nog soveel keer gebruik, en ek wil hy moet my gebruik. You know why? Because I want to carry His fire into this world. Amen. I will do what the Lord wants me to do. En as jy voor my kom staan en jou lewe is nie in orde nie, gaan ek nie omdat jy my vriend of my pellie is, of jy dink jy is my pellie nie, of wat ook al jy mag dalk wees, jou sonde oorsien nie. Want jy sien, man, weet jy wat, ek wat hier voor staan, gaan meer geoordeel word as wat julle geoordeel gaan word, want ek het ook nog vanmôre 'n plig teenoor die Vader. En dit is om te kyk na die liggaam van die kerk. Kom ons kyk 'n bietjie verder. Jesus kom en dan staan hy vanmôre voor jou. Dan kom en dan sê hy, kom na my toe, almal wat vermoeid en belas is. Al die antwoorde en die probleme van die toekoms is in die woord van God. 'n Toekoms saam met die Here gee hoop. Gee hoop. Verander jou toekoms deur gebed. Gaan pleit vanmôre by die Here vir oorwinning oor die verlede. Maak klaar met die verlede. Ek sê weer vanmôre, maak klaar met die onverwerkte dinge van die verlede. Weet jy wat? Ek kan jou hier besig hou. Ek het tyd hier vanmôre. Dis nou is 10. Hoe laat wat julle eet? So 5:30. Luister. Jy was gemolesteer. Jy was as 'n kind vertel hoe sleg jy is. Jy was nooit goed genoeg in die samelewing. Jy het altyd die kortste eind getrek van alles. Jy het 'n minderwaardigheidskompleks. Jy het 'n swak selfbeeld. Jy gryp vanmôre aan verslawing. Deur alles wat met jou gebeur het en alles wat vir jou gesê is. Jy weet nie aan wie om vas te hou nie. Jy weet nie meer om te vertrou nie. Jy sukkel vanmôre om te vertrou. Jy sien, kan ek vanmôre vir jou sê, die mense wat die naaste aan jou is, het jou die seerste gemaak. Jy is deur 'n egskeiding. Jy was en is verkeerd met die verkeerde dinge van die wêreld, maar jy wil klaarmaak. Jy wil klaarmaak. Jy is in 'n gat van negativiteit as gevolg van jou verlede. Jy het nooit in jou verlede die Here vertrou nie. Jy het nooit die Bybel geken nie, jy het nooit gebid nie. Jy het nooit 'n persoonlike verhouding gehad met die Here nie. Jy het aan afgode gedien. Jy het jou eie pad gevolg, jy het jou eie kop gevolg. Jy het gedink dit wat jy doen is reg, omdat dit vir jou reg gevoel het. En jy wat hier sit vanmôre, het baie mense al seer gemaak. Jy het baie mense al seer gemaak, dankie Heilige Gees. Jy het nog in hierdie naweek iemand seer gemaak. Jy weet wie jy is. Jy het ontwikkel in 'n narcis. Jy het ontwikkel in 'n diktator, want jou verlede het dit so gemaak. Jy het alleen gestaan, jy moes deur al hierdie goed beklei het. Jou verlede het gemaak dat jy nie eens meer kan lag nie. Weet jy wat, kan ek vanmôre vir jou sê, weer eens, gaan pleit by die Here. Gaan lewe en vra vir 'n oorwinning. Breek met hierdie goed, gryp aan hom vas. Kan ek vanmôre vir jou een ding sê, mense, weet jy wat, wanneer jy vashou in die Here, hy is 110, 20, 50% getrou. Amen. Gaan maak klaar met dit wat agter is.
Mag jy saam met my jou Bybel oop? Jou verlede het 'n deel van jou gemaak dat jy 'n vreesagtige mens geword het. You got a spirit of fear in you. Jy het nie genoeg vertroue in die Here vanmôre. Jy is vanmôre gebroken. Jy is vanmôre ongelowig. Jy het moordgedagtes. Jou verlede het gemaak dat jy vanmôre nie kan vergewe nie. Weet jy wat, as jy vanmôre 'n moordenaar? As jy nie kan vergewe nie, is jy 'n moordenaar. Die woord sê dit. Gaan lees in Johannes. Gaan dit vir julle wys. Wees saam met my daar uit Openbaring die 21ste vers. 21ste vers. 21ste hoofstuk, ekskuus. Vers 8. As jy dit daar sê, amen. Maar wat die vreesagtiges aangaan, Here, mag hierdie woorde vanmôre 'n krag op hulle hê. En die ongelowiges en die gruwelikes en die moordenaars en die hoereerders en die towenaars en die afgode dienaars en al die leenaars, hulle deel is in die poel wat brand met vuur en swaal. Dit is die tweede dood. Wanneer is die tweede dood? Wanneer jy voor die troon oordeel staan. Hoor wat ek vanmôre vir jou sê. Maar ek drink nie, ek rook nie. Hoe is ek 'n afgode dienaar? Deur die woorde van jou mond en die oorlegging van jou hart. Dood en lewe lê in die mag van die tong. Dit wat jy spreek, sal jy die vrug van dra. As jy in 'n gat van negativiteit is, and you preaching only negativity, dan is jy 'n afgode dienaar. Want in die begin van die woord sê die Here, ek lê voor jou lewe en dood, kies jy vanmôre. Kan ek vanmôre vir jou sê, die Here sê vanmôre weer vir my, om vir julle te sê, dat julle vanmôre moet kies, die verlede of die toekoms, lewe of dood. Wat kies jy vanmôre? Kom ons lees dit net weer saam. In die 15de vers van Openbaring 20, hoor wat sê die woord. En as dit bevind is, dat iemand nie opgeskryf was in die boek van die lewe nie, is hy in die poel van die vuur gewerp. Jou verlede gemaak dat jou naam nie opgeteken is in die boek van die lewe nie. Vanmôre kan jy uitroep en sê, Here, ek maak klaar. En as die Satan jou herinner aan jou verlede, herinner hom aan sy toekoms. Gaan gou saam met my na Openbaring 20, waar jy is, vers 10. En die duiwel, kan ek hom vanmôre 'n bietjie vir persoonlik, ek verander hom net vanmôre vir jou persoonlik maak. En die duiwel wat jou verlei, en die duiwel wat jou vanmôre vashou in jou verlede. En jy kom uit en jy sê, weet jy wat, ek wil gou vir jou herinner wat vir jou wag, hoor gou hierso. Is in die poel van die vuur en swaal gewerp, waar die dier en die valse profeet is, en hulle sal dag en nag gepynig word, tot in ewigheid. Ek gaan nie vanmôre met jou doekies ommaak, ek gaan vanmôre vir jou vra. As jy wil klaarmaak, is dit jou keuse. Jy kan nie sê, Here, ek het dit nooit gehoor nie. As jy aangekla wil word, en jy wil in jou verlede bly, is dit jou keuse. Is dit jou keuse. Ek wil vanmôre vir jou sê, ek sê soos Paulus, ek skud die stof van my voete af, ek beweeg aan. Bly jy waar jy is. Gaan kyk bietjie wat vir jou wag. En maak erns met die Here. Kom ons lewe vir 'n slag en oorwinning. Kom ons lewe vanmôre vir die toekoms. Kom ons sê vanmôre, Here, ek wil U aanneem as my saligmaker. Ek wil klaarmaak met die verlede, hoe moeilik ook dit al is. Mense, ek verstaan dit. Ek is nie in jou skoene nie. Ek weet wat in jou verlede dalk gebeur het is erg. Die Here weet dit. Maar weet jy wat, die vensters van jou oë is dit wat saak maak. Kyk 'n bietjie na die toekoms wat die Here vir jou beplan, die ewigheid. Want God self gaan by jou wees.
Hy gaan die trane van jou oë afvee. Maak klaar daarmee. Los dit, dis die verlede. Lewe in oorwinning vanmôre. Amen. He is Lord. Here vanmôre kom ons in 'n aanbidding. Kom ons sluit ons oë. Kan ek vir jou vra vanmôre net om 'n bietjie rustig te raak. Kan ek jou vanmôre vra om op te hou om ongehoorsaam te wees. Jy gaan soos Lot se vrou wees, as jy gaan omkyk, gaan jy in 'n soutpilaar verander. Satan, kan ek jou vanmôre aanspreek in autoriteit in die naam van Jesus Christus. Jy het 'n manier gehad om mense vas te hou en jy hou hulle vas in hulle verlede. Ek wil jou vra om vanmôre te bely en te sê, Here, ek maak klaar. Ek maak klaar. Here, ek bid vanmôre dat ons in 'n deel is, of in 'n tyd is van ons lewe waar dit nie lekker is. Ons as mens gaan deur verdrukking. Maar die woord sê ook, hou vas, dit gaan net wees van korte duur. Ek wil vanmôre bid en vir jou vra dat jy nie sal afvallig raak in geloof nie. Dat jy na 'n ander manier sal kyk vanmôre. Dat jy na die vooruit sal kyk vanmôre. Dat jy sal vergeet van die dinge wat agter jou is. En jou uitstrek na die dinge wat voor is, met die doel om die prys te verkry van die hoë roeping van God in Christus Jesus. Here, ek bid vanmôre dat die skille van hulle oë sal afval, dat jy hulle genoeg visie sal gee om ver genoeg te kan sien, om die rigting te kan sien en daaraan vas te hou. Bid dat ons vanmôre weet dat die toekoms en die hier en die nou, die waarna ons op pad is, vir ons groot is. Die wat sy hand in die ploeg slaan en omkyk en bly terugkyk, is nie geskik vir die koninkryk van God nie. Maar vanmôre kan ons Matteus 6:33 uitroep en bid. Seek the kingdom of God, soek die koninkryk van God, los die verlede en al die ander dinge sal vir jou bygevoeg word. Jesus het nog nooit gesê dat jy jou wonde moet genees nie. Jesus is die een wat genees. Hy is die ene wat vry maak. Hy het al 2000 jaar terug gedoen op die kruis van Golgotha. Here, vanmôre wil ons volle potensiaal bereik. Ons wil dit ontwikkel. Kan ek vanmôre vir jou sê dat jy is nie klei. Dat God jou vorm. Dat hy vanmôre met jou werk. Hy is die pottebakker. Jy is geskep na die ewebeeld van God. Kan ons mekaar vanmôre bemoedig, stig en vertroos? Kan ons mekaar vanmôre opbou? Kan ons vanmôre vir mekaar sê ons is jammer? Kan ons vir die lewendige Jesus Christus, die Seun van God, ook sê ons is jammer dat ons in hierdie vrees gelewe het, dat ons in hierdie minderwaardigheid gelewe het, dat ons die grootste doel wat God vir ons het gemis het. Maar is nooit te laat nie. Weet jy wat, jy het 'n kans. Mense wil vanmôre vir jou sê, sien nie ergens, jy het 'n kans. Weet jy wanneer jy nie 'n kans nie, wanneer jou kussie voor staan in die kerk, dan moes jy al jou kans gemaak het, of jou keuse gemaak het. Dan het jy nie meer 'n kans nie. Maar terwyl jy nog hier is, het jy 'n kans om klaar te maak. Hou op vra, hoekom ek? Waarom ek? Het ek dit verdien? Nee. Ons is in 'n bose stuk in die wêreld. Dit bly afspeel, maar maak klaar. Breek daai mure om jou af. Sien die groter en die wonderlike prentjie van God wat hy vir jou het raak.
Maak klaar met daai demon wat jou dryf in jou verlede. Dit is 'n demon. Spreek hom aan vanmôre. Herinner hom van wat hom wag vanmôre. Kom ons sluit ons oë. As jy sê, weet jy wat, Nas?